Een hartelijke goeiemorgen, broeders en zusters en kinders. Kom ons sing as intreelied met die oog op die eredienst, Psalm 105. Ons sing daarvan verse 1, 2 en 3, en daarna volgt die wotum en die seën. Direct daarna die loflied, Psalm 89. Ons sing daarvan verse 1 en 3. Kom ons sing Psalm 105 nou hartelijk saam. Ons begin ons eredienst met die woorden van Openbaringe 5 vers 13. Aan hom wat op die troon zit en aan die lam, behoort die lof en die eer, die heerlijkheid en die kracht, tot in alle eeuwigheid. Geliefdes in die Heere, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Heere Jezus Christus, door die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Oh.
waar ons volgende hier saam is as kerk van die Here. Kom ons belei ons geloof saam in God drie enig, volgens die 12 artikels, en elkeen spreek in sy hart soos volg saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergeving van sondes. Ek glo aan die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Kom ons sing in antwoord op die 12 artikels, skrifberuiming 12:3, verse 1 en 2. Ons luister nou saam naar die wet van die Here. En ons verootmoedig ons daarmee voor die Heilige God, wat sy 10 gebooie vir ons gegeet, en wat van ons gehoorzaamheid vraag. Kom ons onderzoek onszelf, en ek lees dit uit Deuteronomium 5. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast mij geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trouw aan mij. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat mij haat. Maar ik betoon mijn liefde tot aan die duizendste geslag, van die wat mij lief het, en mijn gebooie gehoorzaam. Jij mag die naam van de Heere jou God niet misbruik nie, want die Heere sal die een wat zijn naam misbruik, niet ongestraft laat blij nie. Jij moet die Sabbatdag so deurbring, dat je dit heilig hou, soos die Heere jou God je beveel het. 6 dagen moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, zodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan denk dat jy in Egypte een slaaf was, en dat die Heere jou God jou door sy groot kracht en met machtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy een lang leven hê
en sal het goed gaan met jou in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie, jy mag nie iemand anders 'n vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing een antwoord op die wet, skrifbereiming 14:1, ons sing daarvan die derde vers, en daarna bid ons saam. Almachtige ewige God, ons aanbid U as die lewende God, as die God wat ons ken, as die God wat ons lief het. Ons aanbid U as die God wat ons elke dag vashou, dra en bewaar in U groot genade. Ons dank U dat ons vanmore ook opnuut weer kon bely dat U die almagtige God is, die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En as ons as gelowiges vanmore hier saam is, dan is het so voorreg om tot U te kan bid, om met al ons nood en behoeftes, ons bekommernisse en sorge en vreugdes en dankbaarheid na U te kom. Dit maak ons so dankbaar om te weet, U is die God wat oor elke oomblik van ons lewe beskik. En daarom vra ons Here, wees met elkeen van ons. Lei ons elke dag in die vrese van U naam. Wees met ouers wat hulle kinders grootmaak in hierdie tyd. Wees met kinders wat opgroei in hierdie dag. Wees met jong mense. Wees met bejaardes. Ons allemaal Here, het U hulp en bystand so nodig in harde en wrede wêreld waarin ons ons bevind, waar soveel dinge gebeur wat ons ontstel. Vir ons as gelowiges is dit so 'n troos om te weet, U is in beheer van alles. Ons bid, Here, vir ons land waarin ons woon. Ons bid vir hulle wat ons land regeer. Ons bid dat U aan hulle wysheid en insig mag gee. En mag hulle ook besef dat hulle bo alles aan U verantwoording verskuldig is. Ons bid vir ons as onderdane in hierdie land, dat ons in gehoorsaamheid en getrouheid ons deel sal doen,
Seën ons ook in ons werk van elke dag. Maak ons bekwaam daarvoor. Gebruik ons daar in die dienst. Mag ons ook daar verkondigers wees van U, die eeuwige God. Mag ons, ooral waar ons gaan, levende getuigskrifte wees van U, wat U wil volbring en U wil doen naar die beste van ons vermoe. Ons denk aan diegene wat ziek is en ongesteld is in hierdie wintertijd, dat U genadiglik beterskap sal gee en weer gezondheid sal bring. Ons bid ook vir hulle wat in die hospitaal is, na operaties, vir behandelinge, en die wat geopereer moet word, dat U Vaderhand ook oor hulle allemaal sal hou. Ons bid vir hulle wat besondere verjaarsdae herdenk. Daarin sien ons saam met hulle U groot genade en liefde raak. En bid ons dat U hulle ook een geseende volgende jaar in hulle leven sal gee. Ook vir een nieuwe intrekker in ons midden, wie sy attestaat van môre afgelees sal word, dank ons U. Mag sy U hier ook met blijdskap en met vreugde dien. Ons draag ook vir dominee Piet aan U op, wat met lang verlof is, en vraag Heere dat U ook hierdie besondere tijd in sy leven rijkelijk sal seën, en dat hy dit voluit mag gebruik, om weer met nieuwe kracht versterk te word, om sy groot taak in hierdie gemeente voor te sit. Seën die bediening van U woord vanmôre, maak ons allemaal ontvankelijk daarvoor. Heere, ons bid het alles in U naam, met die vergifnis van al ons sondes, om Christus ontwil. Amen. Ons skriflesing, broeders en susters, kom uit die Ou Testament, uit Exodus. Ek lees hoofstuk 12, gedeelte daaruit, en ook een gedeelte uit hoofstuk 14. Eers Exodus 12, dit handel oor die instelling van die paasfeest. Ek lees die eerste 14 verse. In Egypte het die Heere vir Moses en Aaron gesê, hierdie maand is vir julle die belangrikste maand. Dit moet die eerste maand van die jaar word, sê vir die hele gemeente van Israël, elkeen moet sorg dat hy op die tiende van hierdie maand een lam vir sy gesin het, vir elke huisgesin een. As een huisgesin te klein is vir een lam, kan een man en sy naaste buurman dit onder mekaar verdeel volgens die getal persone. Julle moet die lam deel volgens elkeen sy behoefte. Dit moet een jaar oud rammekie wees, sonder lichaamsgebrek, een skaap of een bok. Julle moet hom goed oppas, tot die 14e van hierdie maand, en dan moet die hele gemeente van Israël teen laatmiddag dit slag. Julle moet van die bloed smeer aan die sykante en die bokant van die deurkosyn, van elke huis waar julle die lam eet. Nog diezelfde nacht moet julle die vleis eet. Julle moet het gebraai eet, saam met ongesuurde brood en bitter kruie. Julle moet het nie rou of in water gekook eet nie, maar oor die vuur gebraai, met kop, pootjies, binnengoed en al. Julle moet niks daarvan tot die volgende môre laat oorblij nie. As daar die volgende môre toch iets oor is, moet julle dit verbrand. Julle moet dit haastig eet, aangetrek vir die reis, skoene aan die voete en kierie in die hand. Dit is die paasfeest van die Heere. Na diezelfde nacht sal ek deur Egypte gaan, om al die eerstelinge van die Egyptenaars, mens en dier, te tref. Met al die Egyptische gode sal ek afreken. Ek is die Heere. Die bloed aan die huise waarin julle is,
sal 'n teken wees, waar ek die bloed sien, sal ek die huis oorslaan, en die vernietigende slag waarmee ek Egypte gaan tref, sal julle nie tref nie. Hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. Julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Vir julle nageslagte of nageslag moet dit 'n vaste instelling wees wat julle moet vier. Dan blaai ons na Exodus 14. Daar lees ek vanaf vers 15 tot die einde van die hoofstuk. Dit is hoe dat die Here die Israeliete gered het toe hulle deur die see getrek het. Toe het die Here vir Moses gesê, "Waarom roep julle so benoud na my? Sê vir die Israeliete, hulle moet verder trek. En jy lig jou kierie op en steek jou hand oor die see uit en kloof dit oop, sodat die Israeliete op droë grond kan deurgaan. Ek sal vir die Egiptenaars so koppig maak, dat hulle die Israeliete sal agtervolg. So sal ek my mag laat geld teenoor die farao en sy leer, strydwaans en bemanning. Wanneer ek my mag laat geld teenoor die farao, sy strydwaans en hulle bemanning, sal Egipte besef dat ek die Here is." Die engel van God, wat altyd voor die Israeliete uitbeweeg het, terwyl hulle getrek het, het nou agter hulle plek ingeneem. Ook die wolkkolom wat voor hulle was, het agter hulle ingeskuif, tussen die Egiptenaars en die Israeliete. Aan die Egiptiese kant was die wolk donker, en aan die Israelitiese kant het dit die nag verlig. Die hele nag deur het die twee groepe nie nader aan mekaar gekom nie. Moses het sy hand oor die see uitgesteek en die Here het daar die hele nag die water met 'n sterk oostewind weggedryf, sodat die water oopgekloof en die see daar droog gelê is. Die Israeliete het op droë grond deur die see gegaan en die water het weerskante van hulle soos 'n muur gestaan. Die Egiptenaars het hulle agterna gesit. Die farao se perde, strydwaans en bemanning is almal agter hulle aan die see in. In die vroeë môre het die Here uit die vuur en wolkkolom afgekyk op die Egiptiese leer en verwarring onder hulle gesaai. Hy het die wiele van hulle strydwaans laat uitval, sodat hulle skaars kon beweeg. Toe sê die Egiptenaars, "Ons moet wegkom van die Israeliete af, want die Here veg vir hulle teen Egipte." Maar die Here het vir Moses gesê, "Steek jou hand uit oor die see, sodat die water oor die Egiptenaars, oor hulle strydbaans en bemanning kan stroom." Moses steek toe sy hand oor die see uit, teen dagbreek het die see teruggestroom oor sy bodem, en die Egiptenaars het hulle teen die water vasgevlug. Die Here het hulle deur die see laat meesleur. Toe die water terugstroom, was die strydwaans en bemanning, die hele leermag van die farao wat agter die Israeliete aan die see in is, toe onder die water. Daar het nie een van hulle oorgebly nie. Maar die Israeliete het op droë grond deur die see gegaan, en die water het weerskante van hulle soos 'n muur gestaan. Die Here het Israel daardie dag gered van Egipte, en die Israeliete het die Egiptenaars dood op die strand sien lê. Toe Israel sien hoe kragtig die Here teen Egipte opgetree het, is hulle met ontzag vir hom vervul. Hulle het in die Here geglo, en ook in Moses, sy dienaar. Kom ons sing nou saam met die oog op die erediens, Psalm 107, daarvan die tweede en derde verse, die tweede melodie.
Ek wil enkele verse uitlig met die oog op die prediken. In Exodus 12 wil ek die aandag bepaal by vers 13. Die bloed aan die huise waarin julle is, sal het teken wees. Waar ek die bloed sien, sal ek die huis oorslaan. En die vernietigende slag waarmee ek Egypte tref, sal julle nie tref nie. En dan Exodus 14, eers vers 19, die engel van God wat altyd voor die Israeliete uitbeweeg het, terwyl hulle getrek het, het nou agter hulle plek ingeneem. Ook die wolkkolom wat voor hulle was, het agter hulle ingeskuif, tussen die Egiptenaars en die Israeliete. En dan ook verse 28 en 29. Toe die water terugstroom, was die strijdwaans en bemanning die hele leermag van die farao wat achter die Israeliete aan die see in is, toe onder die water. Daar het nie een van hulle oorgebly nie. Maar die Israeliete het op droë grond deur die see gegaan en die water het weerskante van hulle soos 'n muur gestaan. Die tema van die preek vanmôre, geliefdes, is afgesonder vir God. Dis 'n tema wat soos 'n goue draad deur die Bybel loop. Dink maar net vir 'n oomblik aan Set, aan Noag, aan Sem, aan Moses, ook Isaac, Jakob, denk aan die volk Israel, almal afgesonder vir God. In die Nuwe Testament die apostels, die diakens, die disippels, gelowiges, gemeentes wat deur Paulus tot stand gebring is, almal afgesonder vir God. Geroep met 'n besondere roeping. Dis dus duidelik, van die begin af was God besig met 'n besondere plan. Hy het sekeres geroep en afgesonder vir hom. En ander nie. Ons teks, het jy gehoor, bring ons by God se volk in Egipte, in die moeilike tyd wat hulle daar deurgemaak het. Slawevolk, slawearbeid, dwangarbeid, voorraadstede wat hulle moes bou, Pitom en Raamses. 'N vernederde volk. Sonder land, sonder adres, sonder trots. Hulle was vir 430 jaar in Egipte. En toch was hulle te midde van dit alles Godse volk, Godse verbondsvolk. Wat het in Egipte gebeur? Die nageslag van Jakob het vinnig vermeerder. Daar was iets wonderliks in hulle groei. Hier gebeur iets buitengewoons. Daarom dat die farao 'n slinkse plan beraam om hierdie geboortesyfer te beperk. En hy doen dit deur slawearbeid. Israëlse kragte word uitgebuit om so hulle getalle uit te dun. Maar wat gebeur? Presies die teenoorgestelde gebeur. Hoe meer hulle verdruk is, hoe meer het hulle geword. Ons lees in Exodus 1 vers 7, hulle het baie geword, die land was vol van hulle.
Die gevolg? Strenger maatregels word ingestel. Want die Egyptenaars het bang geword vir al die Israëlieten. Vroedvrouwe kry opdrag om seentjies dood te maak. Nog erger, seentjies moes in die Nijl gegooi word. Een onmenselijke wet word uitgevaardig. In hierdie donker omstandighede word Moses gebore. Ons, ook julle kinders, ken mos die geschiedenis hiervan. Moses' moeder Jochebed het hom vir 3 maanden lang weggesteek, want hy was mooi. Sy het 'n mandjie met pik bestryk, as het ware 'n arkie gebou, hom daarin geplaas en in die Nijl gesit. Die dogter van die farao sien hom raak, die mandjie met die seentjie, en red hom uit die Nijl. Moses groei op, en hy word geroep om die volk uit Egypte uit te lei. Wonderlik beskik die Here die uittog. Eers die 9 plaae, wat diep ingegryp het in die lewens van die Egiptenaars, en waardeur die Here die farao wou dwing om die volk te laat trek. En dan die 10de plaag, die allerverskriklikste nag wat Egypte ooit getref het. Die dood van al die eersgeborenes. In elke huis sterf iemand. Maar Israël word gespaar. Soos by die ander plaae, maar nie sonder 'n geloofsdaad van hulle kant af nie. Ons het gelees, elke gesin moes 'n lam slag en die bloed van die lam met 'n bossie hiesop aan die deurkosyn verf. Dan sal die eersgeborenes gespaar word. Nadat hierdie hartseer nag oor Egypte gedaal het, kom die lang verwagte bevel van die farao: trek uit met alles wat julle het. Ongeveer 600.000 man te voet, buiten die kinders, trek weg. Ook die vee moes saamgaan, selfs die beenderen van Josef word saamgeneem. Nou broeders en susters, wat sien ons hier? Ons sien hier die begin van 'n vrye en selfstandige volk van God. Die begin van 'n afgesonderde volk. Die Hebreeuwse woord pascha beteken verbygaan of verskoon of spaar. Godse volk word gespaar. Die dood het by hulle verbygegaan, omdat hulle afgesonder was vir die Here. Die teken van hulle afsondering is die bloed van die lam, die bloed van die verbond. Hierdie volk is Godse volk. Die bloed aan die deurkosyne maak skeiding tussen Israël en die Egiptenaars. Die bloed aan die deurkosyne sonder Godse volk af. O
op hulle swerftocht die woestijn in, lees ons, die engel van God, wat altijd voor die Israëlieten uitbeweeg het, terwijl hulle getrek het, het nou achter hulle plek ingeneem. Ook die wolkkolom wat voor hulle was, het achter hulle ingeskuif. Een natuurwonder wat plaatsvindt. En die engel wat hiervan sprake is, staan met de hoofletter geskryf. Dus het is meer als een gewone engel. Het is die Heere zelf in die gestalte van een engel. Eerst het hy voor hulle uitgetrek. Maar nu beweeg hij achter hulle in. Tussen Israël en Egyptische weermacht, waar die uittrekkende Israëlieten achterna gesit het. Hij maakt dus scheiding tussen Israël en die Egyptenaars. Weer eens het teken hoe dat God zijn volk afgesonder het. Hoe wonderlijk beskik God niet. En onthou nou, die Israëlieten was duizenden mensen. Sien dit voor u. Duizenden mensen met alle hulle besittings, dieren, daar's bejaardes, daar's kinders, daar's zwanger vrouwen onder hulle. Dit is niks anders als een aangrijpende volksverhuizing niet. Allemaal op pad naar een nieuwe land, die beloofde land. Maar eerst was dit die woestijn. Van achter kom die Egyptische leer met 600 strijdbaans tot die tanden gewapen, om hierdie slavenvolk, waar die trotse Egyptische volk gedien het, op die achterhoede aan te val. En dan lees ons die engel, wat voor hulle uitgetrek het, het achter hulle ingeskuif. Om een skild te vorm tussen hulle en die vijand, om sy volk so te bewaar. Ons moet hierin, geliefdes, Godse liefde en bewarende hand raak zien. Tot die Egyptenaars sê, die Heere veg vir sy volk teen Egypte. Hoe waar was dit nie? Hy was die aanvoerder. Hy sonder sy volk af. Op een bijzondere wijze maak hij scheiding tussen hulle en die vijand. Op een bijzondere wijze tree hy vir hulle in, omdat hij hulle lief het. Hulle sy uitverkore volk. Nog een voorbeeld van hierdie afsondering vind ons by die deurtocht deur die Rooi See, ook genoemd die Skelfsee. Toe Moses op die bevel van die Heere sy staf oor die see opgeef het en het gekloof het, het die see op een wonderbaarlijke wijze oopgegaan, zodat Israël op droog grond kon deurgaan. Weer sien ons Godse onbegrijpelijke liefde raak, als hij sy volk afsonder, als hij sy volk bewaar, van die Egyptische achtervolgers. Sy weg met sy volk is so diep, so onbegrijpelijk, selfs wanneer hulle oor die seebodem heen gaan. Toe die Egyptische achtervolgers hulle ook in die see begewe, het God die waters oor hulle laat gaan, zodat hulle allemaal omgekomen het.
Die Heere bewaar sy volk. Die Egiptenaars was reg. Hy veg vir sy volk teen ons. Dis 'n tweede nasionale ramp. Eers die dood van die eersgeborenes en nou 'n massa graf in Egipte, in die Rooi See. En as 'n mens nou nog al 10 die pla in aanmerking neem, plus die tragiese gebeure by die Rooi See, is dit ramp op ramp wat die Egiptenaars getref het. Dis asof 'n mens in hierdie gebeure iets raak sien van Dawid en Goliat. Die reus Goliat en die klein Dawid. Die magtige Egipte met sy rykdom en kultuurskatte en teenoor hulle die slawevolk Israel wat niks het om te bied nie. Wat geen wapen het om die vyand te verslaan nie. Behalwe die geheime wapen, God is hulle aanvoerder. Hy veg vir hulle. God se weë is diep, geliefdes. Onpeilbaar diep. God se raad onbegryplik. Ons sien dit hier hoe dat hy sy volk keer op keer afsonder en bewaar. Die tema van die preek, afgesonder vir God, gaan eintlik nog baie verder terug. Nie net terug tot by die paradys gebeure nie, of Noag se geskiedenis, of die van die aartsvaders nie. Nee, nog verder, tot voor die grondlegging van die wêreld. Toe God in sy ewige besluit seker is uit die ganse menslike geslag as sy kinders uitverkies het en ander nie. En aan sommige het hy die gawe van die geloof gegee en aan ander nie. Hy het sommige vir hom afgesonder, uitverkies, as sy onvervreembare eiendom, en ander nie. Hierdie skeidslyn loop dwars deur die Bybel, tot vandag toe. In die Nuwe Testament openbaar God sy liefde in sy seun Jesus Christus. God het nie die hele mensdom verdelg vanweë hulle sonde in Adam en Eva nie, soos wat die mens verdien het nie. Weer sien ons, God werk anders. In plaas van om die mensdom te verdelg van die aarde af, kom hy en hy buig af na die mens, en hy werk herskeppend in die mens, en hy bring 'n nuwe lewe, die wedergeboorte in die harte van sy kinders, en hy gee boonop die geloof in hulle harte, waardeur hulle Jesus Christus omhels. So sonder hy sy kinders, sy uitverkore erfdeel in en deur Jesus Christus af tot die ewige lewe. Hy doen dit alles deur 'n ander lam wat geslag is. Die ware lam, die lam van God, Jesus Christus, wie sy bloed vergiet is en wie sy liggaam gebreek is,
tot de volkomen verzoening van al ons zondes. Weer eens God se onbegrijpelijke liefde oor sondaars. Hoe dat hy hulle afsonder tot die eeuwige lewe. Sy bloed is die waarborg, die seël, dat ons afgesonder is as sy kinders en dat ons deel kry aan die eeuwige lewe. Net soos die doop van een kindjie, een teken van afsondering, dat die kindjie wat die doop ontvang, ingelei word in Godse verbond, wat hy met ons en ons kinders opgerig het. Godse kinders ontvang die doop. Godse kinders ontvang die verbondsteken, water wat heen wys na sy bloed. So word Godse kinders, elke klein kindjie wat gedoop word, afgesonder vir hom. En as ons vanmôre hier saam is, as kerk en as gemeente, wat sien ons? Ons sien Godse volk. Meer nog, ons is deel van Godse volk. Want God het ons allemaal uitverkies om sy kinders te wees. Hy het ons gered uit die klauwe van die duivel, toe hy aan die kruishout vir ons gesterf het. En so is ons allemaal afgesonder vir hom. Ons is sy eiendomsvolk, sy kerk op aarde. Die wonder van die kruis, Jesus Christus, wat vir ons in ons plek gesterf het, is die eeuwige teken dat ons afgesonder is as sy kinders. En daarom, geliefdes, kyk in die geloof weer na Golgotha en beleef die wonder van die kruis. Kyk elke dag na Golgotha en beleef die wonder van Godse liefde. God het in Christus sy arms om ons geslaan en gesê, julle is myne. Ek het met my bloed vir jou gesterf. Hoe groot is Godse genade nie? Maar weet jy, die kruis van Golgotha is nie die einde van Godse pad met ons nie. God is met ons op pad na 'n ewige bestemming, na 'n woning wat nie hier op aarde te vind is nie, na 'n woning wat in die hemel is, waar God se kinders vir ewig vir hom afgesonder sal wees. God sonder sy kinders af tot die ewige lewe waarin ons op pad is. Ons sien dit wanneer 'n kindjie gedoop word met die water wat heen wys na die bloed van Jesus Christus. So 'n kindjie is afgesonder vir God. Ons sien dit wanneer ons kinders belydenis van geloof aflê. Ons sien hierdie afsondering van Godse volk wanneer ons nagmaal vier. Wanneer ons elke Sondag hier in die kerk bymekaar kom. Wanneer die Here amptdragers roep om in sy diens te staan. Ons sien dit wanneer ons saam bid in diepe afhanklikheid tot hom. Hoe wonderlik, geliefdes, om die sekerheid te hê. Om nooit te twyfel nie.
om te gloeien, ik behoort aan die Heere. Die Heidelbergse Katechismus vertolkt dit dan zo mooi in Sondag 1. Die vraag, wat is jouw enigste troos in leven en in sterven? Met die prachtigste antwoord wat volgt. Dat ik met lichaam en ziel in leven en in sterven, niet aan mijzelf niet, maar aan Jezus Christus behoort. Ik behoort aan hom, ik is afgesonder vir hom. Is daar een mooier troos als dit? En daarom, geliefdes, lewe u kindskap uit. Lewe u uitverkiezing met woord en daad uit, met vreugde en dankbaarheid, en laat ons levens daarvan getuig, dit verkondig, dat ons afgesonderde kinders van die Heere is. Ons is so bevoorreg, so begenadig. Ons sing dit in skrifberuiming 1:1 vers 7 so mooi, en ons gaan dit net nou sing. Ons sal in lewe en in sterwe Gods eiendom vir altyd wees. Ons sal wat hy beloof het, erwe, verseël deur die Heilige Gees. Ek wil hê, geliefdes, sien raak wat ons alles ontvang uit genade. Ons is skatryk, want ons is afgesonder vir die Here, ons behoort aan hom. Maar nou, ons kan toch nie net ontvang nie. Want dit is so passief. Ons moet, geliefdes, uit dankbaarheid ook gee, actief wees, baie meer actief wees, om die rijkdom wat ons ontvang het, om afgesonder te wees vir God, uit te dra na buiten, dit te verkondig, zodat ander ook die rijkdom van Godse woord kan hoor. Ons mag hierdie rijkdom niet net voor onszelf hou nie. Ons mag niet redeneer, dit is die werk van die predikant, of dit is die werk van die kerkraad, om die woord uit te draaien. Dit is ons elkeense verantwoordelijkheid. Wat doen u? Wat doen ons om hierdie blye boodskap van die evangelie met ander te deel? Of, kom ek vra dit anders, het u al moeite gedoen om iemand samen met u kerk toe te brengen? Iemand wat dalk nog nooit die binnenkant van de kerk gezien het nie. Iemand wat dalk behoefte heeft om God te vinden. Die vraag is, is ons niet te passief nie? Weet u, ons moet waak tegen gearriveerdheid. Alsof ik mijn bestemming klaar bereik het. En daarmee is mijn verantwoordelijkheid afgehandeld. Nee, nee, kijk naar buiten. Kijk verder als jezelf. Kijk verder als die kerk. Want daar is baie mense buiten die kerk. Wat wens om ook te kan kerk toe gaan,
soos jy. Hulle kort baie keer net iemand wat hulle aan die arm vat en sê, kom saam met my. Geliefdes, dink ernstig hieroor na. Amen. Kom ons sing nou saam, skrifbereiming 1-1. Ons sing die tweede en die sewende vers en daarna dank ons die Here. Ons dank U, Heere, ons God, dat ons vanoggend deel kon hê aan die rijkdom van uw woord. Aan die wonderlijke evangelie van genade, dat u, onze Heere Jezus, ons verlosser en zaligmaker is. En dat u met uw bloed betaal het voor al ons zondes. Ons dank u dat u ons afgesonder het als uw kinders, maar bo alles ook afgesonder het om deel te hê aan die eeuwige lewe hierna. Daarna verlang ons, Heere, en ons dank U vir die wonderlike troos dat ons met lichaam en siel, in lewe en in sterwe, aan Jesus Christus kan behoort. Dit troos ons ook in ons beproevinge waardoor ons dikwils moet gaan. Dat ons mag weet, hierdie wereld is nie die finale punt achter alles nie. Daar is die eeuwige lewe waar ons vir altyd, vir ewig by u sal wees. En ons dank u vir die sekerheid in ons harte wat u vir ons gee. Here, seën ons op hierdie dag verder. Bring ons vanaand, as het u wil is, weer hier saam. Ons bid het om Christus wil. Amen. Ons gee nou geleentheid vir die opname van die liefdegawes. Direk daarna, ek gaan het nie weer aankondig nie, sing ons lied 184 verse 1, 2, 3 en 4.
Die genade van de Heere Jezus Christus en die liefde van God en die gemeenschap van de Heilige Geest zal met elkeen van u wees. Amen.